Ik is Michael McKay. Ik blij in Kranshoek. Ik boer hier zo met leehoenders op die oomblik. En dis maar wat ik nog meer probeer bezigheid maak of inkomsten probeer genereer, ek leehenne op die oomblik. Ja, ek is eintlik baie dankbaar voor die departement landbouw. As dit nie vir hulle was nie, sou ek nie vandag kon begin het waar ek is nie, want alle insetkoste is baie, baie duur. Hulle het vir my hokke gegee, sowel as heinings vir my opgerig, hulle het vir my voer gegee, hulle het my die nodige ondersteuning gegee, maar die hele departement, hoe hulle my benader het en hoe hulle my support het, is ek baie, baie dankbaar voor. So my doel is om basis om wins te maak en volhoudbaar te boer en dan die markte kan voorsien waar daar tekorte is. Baie, baie dankie.